OK, hierdie is 'n voorbeeld van 'n kolomsom in die stoigiometrie wat ons gedoen het die naweek. Net weer om julle geheue te verfris, die stappe vir die stoigiometrie som. OK, die eerste stap is, jy moet jou vergelyking balanseer. So selfs al sê hulle nie vir jou, jy moet jou vergelyking balanseer nie, kyk dat hy gebalanseer is, want onthou, jou balansering maak jou resep. OK, dan die volgende stap is, skryf die vergelyking in die kolomme met die resep. So, die resep sou nou wees die 2 of die 3 wat voor die getal staan, soos 2 en na 3. OK, dan onder die resep trek jy 'n lyn. OK, hoekom jy die lyn trek? Want jy mag net die resep gebruik as jy met 'n pyl werk. Nêrens anders nie. So jy mag nie die resep gebruik in 'n N is gelyk aan M oor M som nie, of in 'n C is gelyk aan N oor V som nie. Nêrens anders mag jy die resep gebruik nie, net op 'n pyl. Dan jou volgende stap is, jy skryf wat hulle vir jou gee. So as hulle vir jou sê wat is die mol, dan sit jy die mol in, die molare massa of die massa, wat ook al hulle vir jou gee. En dan stap 4 is, jy trek 'n pyl, en op daai pyl gebruik jy deel met waar jy was en maal met waartoe jy gaan. Dit sal nou wees waar jy die resep gebruik, en onthou dit mag altyd net maal wees, wat in hierdie som ingaan. OK, in die deel waar jy was, maal met waartoe jy gaan. OK, so dis net weer om julle te verfris. Jy moet elke keer dieselfde stappe gebruik, want as jy nie hierdie stappe gebruik nie, dan gaan jy van klein goedjies vergeet. OK, as ons nou kyk na 'n voorbeeld. So, PCl3 plus H2O gee 3HCl plus H3PO4. OK, so ons eerste stap was, ons moet kyk of hy gebalanseer is. OK, so as ons kyk, daar's 1P en 1P, 3Cl's, 3Cl's, 2H's en hier is 3H's plus nog 3H's, so daar is 6H's aan hierdie kant. So, hier kort nog, so ons sit 'n 3 voor hom. Dan het ons 3 O's en aan hierdie kant het ons ook 3 O's. Skus, daai moes dit 3 gewees het. OK, so hy is nou gebalanseer. As ons dit weer tel, dit is die 3 P's, 3H, 6H's, 3 Cl's en dan die 3 O's. OK, baie belangrik, hy moet gebalanseer wees, want anders gaan jy nie die regte resep hê nie. OK, so as ons nou ons resep neerskryf, is dit 3, 3, 1, 3, 3, 1. En dan trek ons lyn. OK, en hulle kom in hulle eie kolomme. OK, so as ons hom nou so vat, OK, in hierdie vraag het hulle vir ons gesê, watter massa HCl word gevorm uit 20 gram PCl3. OK, so wat hulle vir ons vra is, die massa HCl, so dit sal wees die massa hier, dis wat ons soek, en hulle gee vir ons, daar's 20 gram PCl3. So, PCl3 is 20 gram. OK, so dit was nou stap 3 gewees. Stap 4 is om dadelik jou pyl te gaan trek waartoe jy wil gaan. So ons sal van hierdie kolom hierna toe gaan. So op hierdie lyn sal ons sê gedeel deur 1 maal met 3. Wat is deel met waar jy was, maal met waartoe jy gaan.
OK, so as ons dit nou so vat. OK, onthou hierdie is net mol, hierdie pyl is net mol, so ons kort die mol aan hierdie kant. So as ons nou gaan kyk hoe ons die mol kan kry, eers moet ons die molêre massa uitwerk. En onthou jou skryfwyse is baie belangrik, so dis die molêre massa van PCl3 is 1 maal met 31 plus 3 maal met 35,5. En onthou, hierdie kry jy op jou periodieke tabel. Hierdie molêre massa is dan 137,5. OK, ek gaan hierdie net bietjie onder toe skuif. OK, so ons pyl is hier, deel met 1 maal met 3. So as ons nou ons molêre massa wil uitwerk, dan sit N is gelyk aan M oor M. N is dan gelyk aan 20 oor 137,5 en dan kry ons dit as 0,15 mol. OK, onthou dit moet 'n mol aan die agterkant hê, want jy moet 'n eenheid hê. En baie belangrik, jy moet elke keer jou formule skryf voordat jy die som mag doen. OK, so as ons nou hierdie mol met ons pyl na die volgende kolom toe vat, dan gaan dit wees 0,15. So dis nou 0,15 gedeel deur 1 maal met 3. En dit gee dan vir ons 'n mol van 0,45. OK, so ons het nou die mol. As ons die massa wil uitwerk, kort ons nog die molêre massa. So die molêre massa van HCl is dan 1 maal 1 plus 1 maal 35,5. Baie belangrik, ons gebruik nie hierdie 3 hier wanneer ons maal nie, want dit is die resep. Hy mag nie in die som inkom nie. So die molêre massa is dan 36,5 en as ons dan gebruik N is gelyk aan M oor M en ons skommel hom, dan kry ons M is gelyk aan massa maal mol. Molêre massa maal mol. En dit is dan 36,5 maal met 0,45 en dit gee 16,42 gram of 43, as jy dit reg afrond, 43 gram. OK. OK, so baie belangrik, jy moet 'n gram hier hê, want hulle vra vir 'n eenheid. OK.